Goeiemôre, Doc Matt wat praat. Ek gesels met 'n ou. Huwelik het verbrokkel, niks meer oor van sy huwelik nie en hulle is op die punt om te skei. Nou vra ek vir hom, nou wat dink jy was die groot probleem? Is daar enige iets van enige kant waar daar onegtelike verhoudings was of enige snaaksheid, is dit finansiële druk? Wat is die probleem? Hoekom sal julle wil skei? Hy sê ons weet wat die probleem is en ons kan dit nou nie regmaak nie. Ek sê nou wat is dit? Hy sê daar's 'n ou liedjie wat altyd gesing is, "It's so funny why we don't talk anymore." En dit is wat met ons huwelik gebeur het. Ons praat nie meer met mekaar nie. Ons leef verby mekaar. Ons het niks vir mekaar te sê nie. So elkeen doen sy eie ding, gaan aan met sy eie lewe. Maar ek wil vandag vir u sê, in ons geestelike lewe is dit baie, baie noodsaaklik om gereeld met die koning te praat. Jy mag mos met hom 'n gesprekvoering gaan. Jy moet met hom gesels. Praat met hom, wat ook al verklaar jy net aan hom jou liefde, al verklaar jy net aan hom sy grootheid, al sê net vir hom dankie vir sy grootheid. My liewe vriend, moenie daai liedjie sing, "It's so funny why we don't talk anymore" nie, want ek kan u verseker, die verhouding sal verseker verbrokkel. Gesels met die koning van konings. Herlewingsgroete.